Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Psalm 81 vers 7. Ek het die swaar drag van julle skouers afgehaal. Julle kon die mandjies neersit. Vandag se boodskap is getiteld So lig soos 'n veer. Sou dit nie wonderlik gewees het as ons ons lewens 100% in ooreenstemming met God se wil kon leef nie? Helaas, nie een van ons kan spog met 'n skoon blaadjie nie. Tog is daar altyd omdraaikans wanneer dit by God kom. Wanneer ons ons sonde bely, is ons eintlik besig om ons lewens op te weeg in die lig van God se standaarde. Wie kan dan daarteen opweeg? Al wat jy kan doen is om jou bondeltjie sonde op die weegskaal te plaas en te kyk hoe die naald onverbiddelik boontoe skuif. 'n Skrikwekkende ervaring. Dis soos by die groentewinkel wanneer die skaal boontoe beweeg met elke aardappel wat jy daarop pak. Wat gaan die prys wees, wonder ons? Maar terwyl jy nog besig is om jou oortredings op die skaal te pak, gebeur daar 'n wonderwerk. Jou kant van die skaal word ligter en die ander kant word swaarder. Aan die een kant van die skaal lê jou sonde en die ander kant God se vergifnis. Skielik word jou sondelas so lig soos 'n veertjie, want God se genade weeg meer as jou sonde. Hoekom dan jou sonde bely? Omdat sonde ons verhouding met God en ons medemens skeef trek. Al word jou sondes vergewe, lê die las op jou om reg te maak wat jy verbrou het. Probeer ten minste uit die moeilikheid bly, uit dankbaarheid teenoor God. As jy nodig het om jou verhouding te verander, om sekere sondes te bowe te kom, doen dit. As jy sekere situasies moet vermy wanneer jy weet jy gaan in die moeilikheid beland, maak dan so. As jou tong jou laat struikel, plaas 'n wag voor jou mond. Kyk net hoeveel minder probleme jy vir jou op die hals haal, omdat jou verhouding met ander en met God reg is. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, U weet hoe moeilik dit vir ons is om uit die moeilikheid uit te bly. Ons wil so graag 'n lewe lei waar ons nie gedurig ons sonde in die gesig hoef te staar nie. Dankie Here, dat ons vry kan uitstap omdat U U lewe op die skaal geplaas het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.